Morgen graad 9, kom ons merk jou huiswerk. Ek het vir jou vraag 5 gegee van patrone. By 5.1 het hulle vir jou gevra, teken die tabel oor en voltooi dit. Goed, patroon 1 het 3 stokkies gehad. Patroon 2, kon jy tel, het 5 stokkies gehad. Patroon 3 het 7 stokkies gehad. Dan kan jy kyk, wat is die patroon? 3, 5, 7, elkeen kry 2 stokkies by, so jou patroon 4 gaan 9 stokkies hê, patroon 5 gaan 11 stokkies hê, en patroon 6 gaan 13 stokkies hê. By vraag 2, 5.2, beskryf die patroon in jou eie woorde, elke patroon kry 2 stokkies by, dan vra hulle die algemene patroon die reël. Goed, Tn is gelijk aan, onthou, elke keer kry 2 by, so dis 2n. Dan vervang jy daai 1 daarin. Dan sê jy 2 mal 1 is 2, maar ek moet aantal van 3 stokkies hê. So daar kort nog 1, so dis plus 1. So jou reël is Tn is gelijk aan 2n plus 1. 5.4, vra hulle vir jou sonder om 'n sak om te bereken, om het te teken, bereken die aantal stokkies wat benodig word vir die 17de patroon. Nou, dan vat jy jou formule, jy skryf T17 is gelijk aan 2, waar N gestaan het, sit ek 17 plus 1, so 2 mal 17, geef my 34 plus 1, so 35 stokkies. Voor die volgende ene het ek vir jou leidraad gegee toe jy hom afgeskryf het. Was 'n eksponensiële een. Nou kan jy dadelik sien, daar is nie 'n vaste aantal getal wat geplus word nie, so dan kyk jy na eksponensieel. As ons gaan kyk na posisie in die patroon, dit kan nou sê, patroon is n. So 1 to die mag 3 is 1 mal 1 mal 1 en dis 1. 2 to die mag 3 is 8. 3 to die mag 3 is 27. 4 to die mag 3 is 64 en 5 to die mag 3 is 125. So die waardes wat jy daar ingevul het is 64 en 125. Goed, dan sê hulle vir jou, skryf die algemene term Tn vir die boostaande getalle patroon neer, hulle soek die formule. Tn is gelijk aan, onthou, jou patroon is n, so dis n tot die mag 3, die 3 bly dieselfde. 6.3, as Tn gelijk aan 512 is, bereken die waarde van n. So wat Tn in my formule staan, gaan sit ek 512 is gelijk aan n tot die mag 3. Om die 3 weg te vat, om net die n te kry, sit ek om in die derde magswortel. Die derde magswortel van 512 geef my 8, so n het uitgewerk op 8. In vervanging en jou antwoord kry jy 'n punt. Okay, dan gaan ek gaan met jou 'n paar goed doen van finansies. Uit vorige eksamenvraestelle, hulle sê verminder 240 kg met 15%. Nou bereken ek 15% van 240 kg. Onthou, persentasie kom altyd op 100, so dis 15 op 100 mal 240 en ek kry 36 kg. En nou sê hulle vir jou verminder, so ek moet dit gaan aftrek van 240. As ek het aftrek, kry ek 'n antwoord van 204 kg. As jy dit op 'n vinnige manier gedoen het, is dit ook reg, solank jou antwoord op 204 kg uitkom. By 8.2 sê hulle in die Tabiese motor gebruik 1 liter brandstof om 12 km te ry. Hoeveel brandstof sal benodig word om 420 km te ry? So jy vat jou 420, jy deel dit met die 12, want jy wil kyk hoeveel keer gaan 12 in 420 in, en dan kom jy op 'n antwoord van 35 liter uit.
So jy moet hom deel. Daar is 44 seuns en dogters in Mary se klas. Die verhouding van die aantal seuns tot die aantal meisies is 5:6. So dis eerste seuns 5, dan dogters tot 6. Hoeveel seuns is daar in Mary se klas? Goed, as ons na hierdie ene gaan kyk, dis verhoudings. Is seuns die 5. So dan sit ek die 5 bo op die totaal van die 2 saam. Is 11, so dis 5 op 11, maal die aantal leerders in die klas, seuns en dogters saam is 44, en ek kry op die ouend 20 seuns. So dis 5, wat die seun aandui, op die totaal van hulle 2 saam, maal die aantal leerders, geef my 20 seuns. Die volgende een ook, jy het jou formule vir saamgestelde rente, het ek vir jou hier geplak. Hulle sê vir jou by 8.6, bereken die finale bedrag wat ek in my spaarrekening sal hê, indien ek 600 per rand belê, vir 2 jaar teen 'n koers van 6% per jaar saamgestelde rente. Goed, jy vat jou formule, ek gevat gewoonlik klaar daai ene, want dit sê my rente kom op altyd op 100, my persentasie, daai I dui die rente aan, P dui die bedrag aan en N die aantal jare. So A is gelyk aan P hakie 1 plus R oor 100 tot die mag N. Goed, ek vervang in P is my bedrag, dit was R600, hakie 1 plus my persentasie is 6%, so dis 6 op 100, sluit die hakkie, vir hoeveel jaar, vir 2 jaar, tot die mag 2. Goed, ek werk het uit, met my sakrekenaar, en ek kom op 'n finale bedrag, wat in my rekening gaan wees, na die 2 jaar, R674.16. Goed, jou huiswerk. Vandag se datum skryf en dan skryf jy vir my die volgende af. Hulle gee vir jou jou formule. Onthou, hierdie is enkelvoudige rente se formule en die saamgestelde rente se formule. Hulle sê juffrou Lee moet 'n begroting opstel vir haar maandelikse uitgawes. Sy verdien R8.900 per maand. Haar uitgawes elke maand is die volgende: huur R2.100, elektrisiteit R300, motorpaaiement R1.450, versekering R370, brandstof R600, klere rekening R655 en haar krydenierswaarde R1350. Maak seker dat jy dit afskryf. 2.4.1, bereken haar totale uitgawe per maand. So jy gaan kyk wat is haar totale uitgawes, alles wat hieronder gelys word. Hier elektrisiteit, motorpaaiement, versekering, brandstof, klere rekening en krydenierswaarde, gaan plus jy. Dan by 2.4.2, hoeveel geld het sy oor nadat haar uitgawes afgetrek is? So sy verdien R8.900, dan trek jy haar uitgawes wat jy in die eerste vraagie bereken het af en dan kry jy jou antwoord. Goed, 2.4.3, sy leen R5.000 by die bank om 'n motor te herstel. Bereken die enkelvoudige rente. Indien sy haar lening oor 'n tydperk van 3 jaar teen 8.5% rente sal terugbetaal, so jy gebruik jou enkelvoudige formule. Die laaste een wat ek vir jou gee, 2.4.4, haar ouma en oupa gee haar R15.000 vir haar 21ste verjaarsdag. Bereken die saamgestelde rente oor 2 jaar teen 12% indien sy dit vasbelê.
So dan gebruik ek die formule en dan vervang ek hom in. En jy werk hom uit met jou sakrekenaar.